square. Fuck your dust. Fuck your dust, is your head up and down the block. Wat ek vir hulle beloof het. En ek sal met julle wees.
stuur Moses spioene, en jylle ken die story, om in die beloofde land te gaan verkien. Maar wat gebeur dit? Hierdie mense, hierdie, en vang dit nou wat ek nou vir jou gaan sê, want hier is een geestelike waarheid die by betrokke. En hulle gaan verkend die land van Kanaan, en hulle bouw teug wat hulle ontvang het daarsom. En die Bybel sê vir ons in Exodus 13 vers, nummer 13. Sorry, nummer 13 vers 23. Daarop het hulle tot by die dal Eskol gekom en daar in ramp met 1 tos duive afgesny en 2 het in aan het draagstok gedra, ook van die granate en van die vye. Die duive was so groot dat 2 manne nodig was om hierdie duive te dra uit hierdie beloofde land. Maar wat doen die mense? Nee! Ons kan nie ingaan nie, kyk die reuse, dis onmoontlik dat ons hierdie mense sal oorweldig en hierdie land in besit kan neem. Nie Moses, nie ons nie. Wat gebeur? Deur hulle gemaldery, gelees het so in nummer 14, deur hulle gemaldery, stuur God hulle na die woestijn toe. En vir 40 jaar, dink nou aan die groot massa mense, dink aan al die kos, dink aan al die kleere, dink aan al die water, dink aan al die logistieke probleme wat Moses moes ondervind het. Vir 40 jaar, elke liewe dag, meer, amper 3 miljoen mense, luister mense, wanneer die wolkie beweeg, dan gaan ons, slaan jou tentjie op, ons gaan stap vir die dag. 3 miljoen mense, elke dag, en wanneer die vuurkolom opkom, slaan jou tentjie op, ons gaan nou eers 'n bietjie wag, vir 40 jaar lang. Hoekom? Omdat hulle gebou het. Dit net 'n bietjie. En hier kom God. Na 40 jaar lang. Want onthou, wanneer God 'n plan vir die mens het, wanneer God 'n plan vir sy volk het, maak nie saak hoe lank dit vat as gevolg van die dinge wat ons doen nie, sal hy sy plan deurvoer. Na 40 jaar roep God vir Josua. Ons gaan saam lees. Josua 1 vers 1 tot 11. Jy kan my so toe blaai, dis ons teksgedeelte. Josua 1 vers 1 tot 11. En na die dood van Moses, die knegt van die Heer, het die Heer met Josua die seun van Nun, die dienaar van Moses, gespreek en gesê, my knegt Moses is dood, maak jou dan nou klaar, trek deur hierdie Jordaan, jy en hierdie hele volk, na die land wat ek aan hulle, die kinders van Israel sal gee. Elke plek waar julle voetsool op sal trap, dit gee ek aan julle, soos ek met Moses gespreek het. Van die woestijn en hierdie Libanon af, tot by die groot rivier, die Eufraatrivier, die hele land van die Hittite, tot by die groot see, in die weste, sal julle grondgebied wees. Niemand sal voor julle stand hou op die dag van julle lewe nie. Soos ek met Moses gewees het, sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Wees sterk en volgoed, want jy sal hierdie volk die land laat erwe, wat ek, hulle vaders, met die eed beloof het, om aan hulle te gee.
Wees net baie sterk en volmoed om nou gesê te handel volgens die hele wet wat Moses my knegt jou beveel het. Wyk daarvan nie rechts of links af nie, sodat jy met goeie gevolg kan handel oor waar jy mag gaan. Hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie, maar bepeins dit dag en nacht, sodat jy nou gesê kan handel volgens alles wat daarin geskrywe staan. Want dan sal jy in jou weer voorspoedig wees, en dan sal jy met goeie gevolg handel. Het ek jou nie beveel nie, wees sterk en volmoed, wees nie bevrees of verskrik nie, want die Heer jou God is met jou, oral waar jy heen gaan. Toe het Josua aan die opsigters van die volk bevel gegee en gesê, gaan die laat deur en gee die volk bevel en sê, maak vir julle pad ons klaar, want oor 3 dae sal julle deur hierdie Jordaan trek om die land in besit te gaan neem, wat die Heere julle God aan julle gegee om dit in besit te neem. Vers 3, hoofstuk 3 vers 2 tot 3, gaan ons ook gaan lees. En aan die einde van 3 dae het die opsigters die laar deurgegaan en aan die volk bevel gegee en gesê, net soos julle die verbondsark van die Heere God sien, en die Levitiese priesters wat om dra, moet julle van julle staanplek af opbreek en agter hom aantrek. Na hierdie storie waar hulle 40 jaar was, as gevolg van dat hulle gemou het, hulle gememoreer, nou mou, julle ken nie meer woord memoreer, mou ons maar baie. Het God toe besluit om vir Josua te roep om hierdie volk te leid. En ek gaan ek vanmorgen al goeie preek, met ander woorde, ek gaan een vergelijking tref met die dag op hier en vandag in die kerk. Hier, ek gaan die begin, het ons gesien dat God hierdie volk uit Egypte uitgehaal het. En so baie van ons was ook in Egypte land, en die Egypte land is die weerspieëling van ons sondige lewe waar ons in was, en die slavernij waar ons was, soveel jare was ons onder die heer van slavernij, en God kom en hy roep ons en hy kom verlos ons uit die slavernij uit, en hy bring ons en hy wil ons uit lei, en ons moet dier die woestijn gaan, want dis in die woestijn wat ons leer, en hy loop ons uit die Egypte, dier die woestijn, want dit is waar ons gevolg word, om na Kanaan toe te gaan, maar vanmorgen wil ek vir jou sê, baie van ons het nog nie by Kanaan uitgekom nie, en God sê vanmorgen vir my, vir jou, dis tyd dat ons fantasties pak, en na Kanaan toe gaan. Maar jy weet wat die probleem is, ons bou te veel in die kerk, ons het soveel issues, ons het soveel laste wat ons nog saam met ons dra, dat ons nog steeds vermoorde in die geestelike woestijn in ons levens is, en ons daar vir 40 jaar lang elke dag opstaan en net in die pad staan. En weet julle wat? Die rede hoekom ek vir julle nummer 1 gelees het, is wat die God aan die Paulus kom en dan skryf hy en hy sê daar so, dat die Heilige Gees bring die eerste vrugte na ons toe. En ek het al vir julle verduidelik wat die eerste vrugte is daai nie wat die Heilige Gees van die land van Kanaan na ons toe bring. En weet julle wat, baie mense sit in die woestijn en dink dat daai die druiwe wat uit Kanaan uitkom en vir hulle gegee word, is genoeg. Om een bykie van dit wat vir ons wacht, is genoeg. Maar vanmorgen sê die Heere, dit wat ek uit Kanaan vir julle bring, so dat julle kan ervaar, dis nie genoeg nie, want jy is nog nie in Kanaan nie.
vir 40 jaar lang in die huis bly, het jy baie gemors wat jy saam met jou dra. En vir 40 jaar lang is jy in hierdie woestyn waar jy saam met jou gemors het, en God sê, vanmôre moet jy daai gemors wat jy so saam met jou opgebou het, om net jou voorbeeld te gee. Jy weet al hierdie mooi vrouwens is ons lief vir die ornamente, jy weet die gedenktekens wat jy het. Imagine jy is vir 40 jaar lang en hy, mama, kyk hier die prachtige klippie. Ons moet dit saamvat. Ja, dit is hier waar ons die foto geneem het. En so het ons al hierdie massa dinge wat ons saam met ons elke dag dra. Goed wat nie nodig is nie. En die Here sê vir Josua, Josua, dis tyd dat jy met die volk sê, dis tyd om te jou tas te pak en te gaan. Nee, jy kan nie alles saamvat nie, want jy gaan nie alles deur die Jordaan rivier kan neem nie. Net die nodigste, net die padkos het jy nodig om deur die Jordaan te gaan, en daarom moet jy vanmôre weet dat jy moet klaar maak met jou woestyn, en dit wat jy nog terughou in die woestyn, moet jy agterlaat. Dit wat jy dink jy verbeur het, moet jy agterlaat, want jy het dit nie, jy het niks. Net 'n klomp gemors wat jy saam met jou dra. Miskien is dit tradisies van kerke, miskien is dit eie insigte, miskien is dit sonde, maak nie saak wat dit is, die God sê, maak klaar daarmee, want jy moet deur die Jordaan gaan, as jy wil in die beloofde land woon. Die Heilige Gees het 'n bietjie vir jou gegee, maar dis niks. Die Here wil vir jou die volheid gee. Hy wil vanmôre vir jou alles gee, maar jy moet klaar maak. Jy moet jou tas pak. En Josua gee vir die volk 3 dae om hulle tas te pak. 3 dae om so ontslaag te raak van al hulle gemors. 3 dae om uit te soek wat nodig is om te gee, om deur die Jordaan te gaan, om in die beloofde land te gaan. Want God kan nie mense gebruik wat met vol issues en vol laste in hulle lewe sit nie, want jy's 'n swaar donkie, jy kan nie eens opstaan nie. God soek net mense wat genoeg het, wat om te eet, om te gebruik te kan word, en om in die beloofde land te kom. Jy weet, jy wat denk ek nou, jy weet daai ou liedjie om te, dis so lekker om die Here te dien, ons sing 'n bosie. Dis so swaar, dit het net hoe die Israeliete geloop. Gelukkig het hulle skoene nie afgesluit nie, weet julle die Bybel sê dit? Hulle klere, imagine julle moes al die klere elke dag uit sandale vervang het, vir 40 jaar lang. Ek dink dan nog kan van daar gaan leer. Vir 40 jaar lang het daai vellies nie opgehaal nie. Maar vir 40 jaar lang dink ons, as ons sekere goed in ons lewens perfek is, dis alles. Nee, die Here sê, dis tyd dat jy in jou comfort zone gaan. Imagine jou, hier sit Josua in die leierskapskonferensie waar Moses die leier is. Wat het Moses goed gedoen? Hy was 'n goeie wandelaar. Vir 40 jaar lang het hy die kuns vervolmaak om hierdie volk elke dag op te kyk en vir hulle honde te loop vir 40 jaar lang. So Moses, wat is leierskap? Volg net. Volg net. So wat dink julle wat sy Josua gedoen het? Nee, ek moet seker Moses se leierskap volg. Ek volg net, ek sal leer om te wandel. Want dis wat Moses moes ook gedoen het. Maar wat sê God? Nee, Josua. Lang genoeg was hierdie volk 'n giet in 'n rigting in. Lang genoeg het julle een ding gedink. Lang genoeg was julle gelukkig met hierdie manier van doen. Nee, ek wil hê jy moet 'n ander rigting instroom. Ek wil hê jy moet hierdie volk vat en 'n heeltemal ander rigting instroom. En jy moet hierdie Jordaan rivier trek, sodat jy die volheid kan ontvang, sodat jy in die beloofde land kan inkom, daar waar melk en honing is. So wat het hy vir Josua gesê? Josua, dis tyd dat jy moet waag. Dis tyd dat jy
jou denkrigting van. Dis tyd dat jou gees sal oopmaak. Dis tyd dat jy die stem van God in jou lewe sal hoor. Dis tyd dat jy sonde sal neerlê en sal begin beweeg. Moenie eens Moses 'n voorbeeld volg nie. Hoor wat ek vir jou sê, het God vir hom gesê. En hy sê vir die volk, drie dae, gee ek julle. En wat gebeur? Joshua 3 sê, David hy sê, die mense wat hy ook aangestel het, die opdrag gegee. Die vullige sê, is jy gereed om te beweeg? Ek dink die ouds wat nie gereed was nie, het agtergebly. Maar hulle wat gereed was, het saamgegaan. Vanmôre sê God vir my vir jou, is jy gereed? Die tyd is besig om uit te loop. Is jy gereed om jou tas te pak, om die Jordaan te gaan? Gaan jy altyd maklik wees nie? Gaan jy altyd man miskien los wees nie? Dink jy dit was lekker om vir Blommetjie die donkie die rivier te sien? Dink jy was lekker om jou kleur op jou kop te hou? Maar weet jy wat sê die Jordaan vir my? Maar Jesus was gedoop in die Jordaan. Hulle was gesuiwer. Deur die Jordaan. Om in die beloofde land in te kom. Hulle moes daar aksie geneem het. Hoekom moet ons gedoop word? Want dit is 'n publieke getuienis om te sê dat ek van deur die dood Jordaan beweeg het na die lewe toe. En hulle het deur die Jordaan gegaan en gesê, maak nie saak wat dit kos nie. Maak nie saak wat ek moet doen nie. Maar ek wil beweeg. Want ek wil daar wees in die beloofde land. Daar waar my God is. Daar waar die volheid van alles is. Daar waar hy drywer is. Nog meer. Daar waar die Heilige Gees is. Ek is moeg daarvan om net te boer. Maar ek wil in die volheid van God se teenwoordigheid beweeg. En daarom sal ek my tasie pak en op my kop sit. Om teen die Jordaan te gaan. Om te kan ervaar wat God vir my wil gee. Ek is moeg net in sin en in die piekies te poel. Ek is moeg daarvan om in slavernij te wees. Al was ek in die woestijn, was ek nog steeds in slavernij van my eie denke. Maar ek was moeg daarvoor. Maar ek wil begin beweeg. En Joshua sê vir hulle, wie saam met my? Wie saam met my? As jy saam met my is, pak jou tas. En vanmorgen sê ek vir jou, ek weet nie wat toe nie. Ek weet nog nie hoe nie, maar al wat ek vanmorgen vir jou sê, vir hierdie gemeente, pak jou tas. En as jy saam is, is jy saam. As jy nie een tas pak nie, is jy in die woestijn. Want God gaan iets goed doen in die gemeente. Nie vir net dat God ons gelei het, want ons is een toekomstgerigte met een visie van die wereld. Die wereld is nie daar, ver een dag, het is hier. Maar ons moet hier die Jordaan gaan, en na die belofte gaan toe. Vanmorgen loop God, wees, gaan jy saam, of gaan jy in jou tent bly? Die Jordaan is net daar. Maar weet julle wat? Jy kan so gewoond raak aan die veerkolom, en die wolke loop, dit is waar die kerk homself bevind. Hy het gedink, hy het alles, maar die vierke loop, en die wolke loop, is een skaduwee, van dit wat God regtig werklik waar, in stoor het, vir die wat vir hom lief is. En vanmorgen wil ek jou uitnooi, wat ga jy doen? Ga jy jou tas pak. Ga die commitment koos. Ga die opoffering koos. Ga die deesettings van boek koos. Maar dit is soveel die moeite werd. Om in die land van die beloofde land in te kom. Maar wat gaan jy doen vir my? Vanmorgen ek wil met jou oor sluit. Om jou tas te pak, ver om jou sondes neer te leef. Het verg om jou die issues neer te leef. Het verg om jou conservatieve denken oor kerk neer te leef. Het verg daar om al die tradities wat jy so vast hou neer te leef. Het verg dat jy daar jou eie ek moet neer leef vanmorgen. Het verg daar dat jy jou verlede moet neer leef. Om jou tas te pak, om jou nodige kost te pak.
Maar as jy vanmôre kon besluit om te sê ek pak my tas. Ek weet ook nie of wat ek weet ons moet jy jou daar gaan. Ek is heel eers in die ry. Want God het met my gepraat en gesê, "Jong, pak jou tas om deur die Jordaan te gaan." Ek roep jou se Josua om deur die Jordaan te gaan. As jy vanmôre jou tas wil pak en sê ek wil saam gaan, kan jy op jou voete staan en ek wil vir jou gebed doen. Maar daar wag iets groots vir jou. Te sê ek om my tas pak. Dit wat ek soveel jare saam gedra, wil ek agterlaat. Maak nie saak wat dit is nie, of dit nou verlede is, of dit nou eie ek is, of dit nou sonde is, of dit nou persepsies is. Ek weet nie, Here, maar ons pak ons tas en ons wil deur die Jordaan gaan met die roep ons na die beloofde land toe vanmôre. En ons is moeg daarvan om net spies in te stuur, om net die vrugte te sien, Here, maar ons wil dit beleef in eie daar, in die beloofde land, want U het dit vir ons beloof en daarom wil ek bid dat die Heilige Gees om ons verlei deur hierdie Jordaan te vier, maar nie die beloofde land in te gaan. Want ek weet vanmôre, Here, U wag met iets groot in hierdie gemeente. U roep ons tot hoër grond. U roep ons tot hoër roeping vanmôre. En daarom wil ek heel eers sê, hier is ek, Here. Hier is ek. Ek pak my tas. Om te hardloop saam. En hier staan elkeen wat sê, ek pak my tas. En ek wil bid vanmôre, Here, dat die Heilige Gees ons sal so sal lei. So sal lig. So sal dit beweeg. Al kos dit wat om deur die Jordaan te gaan. Al kos dit om my voete nat te maak. Al kos dit om my klere